Die eerste jaar wat die Hollywoodsterre die Walk of Fame gebruik het. Elvis Presley word bevorder na sergeant in die Amerikaanse weermag. Ethiopië wen hulle heel eerste goue medalje deur 'n atleet wat die wedloop met kaalvoet aanpak. Die gewilde Barbie pop kry haar heel eerste kerel genaamd Ken. Dis die begin van die Vietnamoorlog en die Amerikaanse president John F. Kennedy word verkies. En natuurlik, die Flintstones maak hulle heel eerste verskyning. Maar op 1 Maart 1960 gebeur die heel belangrikste gebeurtenis. Die geboorte van niemand anders as meneer Leon Dantjies nie. Op hierdie dag het die wêreld 'n mens verwelkom wat 'n groot impak sou hê op duisende leerders. Meneer het 'n visie gehad, geïnspireer en rigting gegee. Meneer het diep voetspore getrap en 'n merkwaardige verandering van groei agtergelaat waar meneer ook al gelei het. Soos wat julle almal weet, het ons meneer Bandjie se heilige gras. En jy moet weet, 'n skool het iets reg gedoen as jy 'n stukkie gras na hom bring. Dankie vir meneer se toewyding, omgee en mentorskap. Dit is 'n eer en 'n voorreg om vandag vir meneer geluk te kan sê. Maar meneer, ek moet eerlik wees, meneer, William is eintlik net hier, want ek het geweet ek gaan nie my toespraak gou genoeg kan leer nie, meneer. Toe besluit ons gaan maar iets anders kry sodat meneer nie meneer se aandag op my vestig raak nie. Maar net so, môre gasies personeel, ons eregaste en dan natuurlik meneer Bandjies. Nou vandag vier ons nie net 'n verjaarsdag nie, meneer. Ons vier 'n lewensreis. Een wat langer as net 2013 strek. Een wat 'n onuitwisbare merk gelaat het op elkeen wat die voorreg gehad het om deel daarvan te wees. Meneer, vandag is 'n spesiale dag, meneer, want ons wil meneer vier vir die buitengewone leier, mentor, meester en mens wat meneer is. Vir meer as 'n dekade was meneer die hart en siel van Hoërskool Garsfontein. Meneer het 'n visie gehad, 'n visie van groei, uitnemendheid en 'n skool waar elke leerder en onderwyser hulle plek met trots kan inneem, meneer. En vandag, as ons terugkyk, sien ons 'n nalatenskap van prestasie, toewyding en onmeetbare invloed, meneer. Onder meneer se leiding het Garsfontein akademies, sportief en kultureel uitgestyg tot een van die beste skole in hierdie land, meneer. Die sukses van ons matrikulante se 100% slaagsyfer, tot die roem van ons sportspanne en natuurlik die bouprojekte wat hierdie skool bevorder, het elkeen meneer se handtekening op hulle. Elke deel. Meneer,